Is jou projek ook so iets wat ons noem kabelsalade? Dan moet jy 'n printplaat maak, en 'n printplaat kan jy byvoorbeeld soos hierdie is wat jy met 'n kan jy tuis maak met 'n CNC router, en jy moet eers begin ontwerp met KiCad skema, en die skema maak jy 'n printplaat van. Dit eksporteer jy dan na dirty PCB's, of jy kan het self maak met FlatCam, en FlatCam genereer G-code, en die G-code kan jy dan upload na Chili Pepper of Linux CNC. En hier word die printplaat lokaal gemaak op 'n CNC masjien. En dit is die eindresultaat in printplaat of van dirty PCB's eerder gemaak en gesoldeerd. En dankie dat jy geluister het. My naam is Michiel Erasmus. My e-mail thebapodcast@gmail.com. Dankjewel. Goed, dag.